Eens op 'n tyd het daar 3 bere in 'n groot huis in die middel van 'n bos gewoon. Een was 'n papabeer, een 'n mamabeer en een 'n klein bababeertjie. Eendag het hulle in die bos gaan wandel terwyl hulle pap besig was om te kook. Terwyl hulle weg was, wie sou daar aankom? Niemand anders as Goue Lokkies nie. Toe sy die bere se groot huis sien, het sy gewonder of sy nie iets in die huis sal kry om te eet nie. Sy kyk hierdie kant toe en daardie kant toe om te sien of daar nie iemand in die omgewing is nie. Toe loop sy saggies op haar toontjies na die voordeur en druk dit stadig oop. Sy was gelukkig. Die deur was nie eers gesluit nie. Versigtig loer sy by die deur in en luister. Sy hoor niks nie. Nou is sy seker dat daar niemand in die huis is nie. Daar was 'n groot stoel, een 'n bietjie kleiner en 'n klein stoeltjie. Ek sal 'n bietjie sit en rus, sê sy. Sy sit toe op die groot stoel, maar dit was veel te hard. Sy gaan sit toe op die middelste stoel, maar sy gly toe af. Toe probeer sy die klein stoeltjie. Dit was baie gemaklik en sy wou net lekker lank daarin rus toe dit met eens breek en sy val kapelonks op die vloer. Sy het hard probeer om die stoel heel te maak, maar sy kon dit eenvoudig nie reg kry nie. Toe sien sy 3 bakkies room op die tafel wat die 3 bere saam met hulle pap wou eet. Daar was 'n groot bakkie, een wat 'n bietjie kleiner was en 'n klein bakkie. Ek hou van room, sê sy. Sy neem toe 'n happie van die room in die groot bakkie, maar trek haar neus op. Dit was glad te suur. Sy neem toe 'n happie van die middelste bakkie, maar dit was te soet. Toe probeer sy die klein bakkie. Dit was so heerlik dat sy die hele bakkie opgedrink het en dit toe nog skoon gelek het. Toe ding Goue Lokkies, sy sal na die boonste verdieping gaan. Sy klim toe by die trappies op en kom in 'n groot kamer met 3 beddens. Die een was 'n groot bed, die ander 'n bietjie kleiner en die laaste een was 'n klein bedjie. Goue Lokkies klim toe in die groot bed, maar dit was veel te hard. En gou-gou was sy weer uit. Toe klim sy in die middelste bed, maar die matras was so klonterig dat sy nie lekker kon lê nie. Naderhand rol sy heeltemal van die bed af. Toe probeer sy die heel klein bedjie. Dit was so lekker warm en sag dat sy onder die komberse ingekruip en opgekrul het. En gou-gou was sy vas aan die slaap. Toe die 3 bere naderhand terugkom, loop die groot beer na sy groot stoel en sê in sy groot stem, "Wie het in my stoel gesit?" Die middelste beer sê in haar sagter stem, "Wie het in my stoel gesit?" Die klein beertjie sê in sy klein stemmetjie, "Wie het in my stoeltjie gesit en dit heeltemal stukken gebreek?" Toe sien hulle die leë bakkies room en die groot beer sê, "Wie het my room geëet?" Die middelste beer sê in haar sagter stem, "Wie het my room geëet?" Die klein beertjie sê in sy klein stemmetjie, "En wie het my room opgeëet?" Die 3 bere was baie kwaad en nadat hulle die kamer deurgekyk het, klim hulle die trappies op na die boonste verdieping, baie boos. Doem, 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 dreun die grootste beer se voetstappe. Doem, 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 klink die middelste beer. Doem, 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 loop die heel klein beertjie wat op hulle hakke was. Toe hulle bo kom, sien hulle beddens. Toe word hulle eers kwaad.
Wie het in my bed geslaap? Skreeu die groot beer. Wie het in my bed geslaap? Skreeu die middelste beer. Die heel klein beertjie huil in sy klein stemmiekie. Wie het in my bedjie geslaap? Kyk, daar is sy. Net toe skrik Goue Lokkies met eens wakker. Sy kyk op en sien drie bere wat allemaal kwaai na haar kyk en gelyk skreeu. Wat sal ons met haar doen? Die groot beer skreeu in sy groot stem. Ek sal haar 'n pak slaag gee. Die middelste beer skreeu. Ek sal haar Goue Lokkies afsny. Maar die klein beertjie sê in sy klein stemmiekie, kom ons gooi haar by die venster uit. Sonder om te wag, gryp die drie bere vir Goue Lokkies en sleep haar na die venster toe. Die groot beer vat haar bene, die middelste beer haar arms, terwyl die klein beertjie skreeu, 1, 2, 3, gooi! Goue Lokkies vlieg by die venster uit en kaplongs val sy daaronder op die grond. En was sy bang? Al my bene is gebreek, dink sy. Eers probeer sy haar een been, maar dit was nie gebreek nie. Toe die ander een, maar dit was nie gebreek nie. Toe probeer sy haar een arm, maar dit was ook nie gebreek nie. En toe die ander arm, maar dit was ook nie gebreek nie. Toe staan sy op, en nie een been in haar lichaam was gebreek nie. Sy het nie omgekyk en vir die bere gewaai nie. So vinnig as wat sy kon, het sy huis toe gehardloop en nooit weer in haar lewe die bere lastig geval nie.